gat ek alweer? Ek is Depree. Ek is 'n dominee se seun, 'n hoofseun. 'n Boerseun wat wou sien wat lê aanderkant die plaas se grense. Ek het al op 4 kontinente gewoon. Ek het grade in kuns en filosofie. Ek is 'n orkesdirigent. Maar nog steeds is ek dood verveeld. Toe kry ek 'n blink plan om my lewe op te kikker. Ek gaan my interessantste sosiale media vriende opsoek in die regte lewe. Vreemdelinge wat ek eintlik glad nie ken nie, behalwe op die internet. Janie, jy het reg gehoor. Ek is terug met 'n hele nuwe reeks vol splinternuwe vreemde vriende.